Fanny, as jy 'n plaas het wat nie enig is wat nie in die gesesseerde gebied val nie, wat dan? Dit bly jou plaas. Hulle kan vir hom vat en hulle moet hom maak wat hy wil, maar hulle kan nooit jou grond van jou wegvat nie. Dit bly joune. En dis jy is die verskil wat ek vir jou sê is. As hulle dit wil vat en dit soos hierdie nou geval, hulle wil die boere se grond afvat. Maar niemand wil opstaan vir hulle nie. Want dan sit jy met 'n aanhangstekens se werklike moederland wat sê nee, dankie. Ons aanvaar dit nie. Jy sal dit nie doen nie, ANC regering. Want dit is ons beskou dit dan soos 'n verklaring van oorlog.